Hallo maat, vandag is ons heel heel laaste boodskap, nie op YouTube nie, maar oor Jesus' groot preek. Ons het nou vir 'n lang tyd geleer wat Jesus alles vir die mense gepreek het, en vandag gaan ek het afsluit met 'n lieflike story, 'n lang story wat ek uit die boek uit, die Bybelverhaal, Bybel, Kinderbybel uit gaan lees, en gaan vir julle die prentjies wys, luister lekker vandag na die story. Die meeste mense wat na Jesus kom luister het, was nooit op skool nie. Baie van hulle kon nie lees of skryf nie. In die skare wat hom gevolg het, was sommige priesters en leviete en 'n paar ryk mense wat in die skole van die rabbyne geleer het, maar die boere, beeswagters, skaapwagters, wynbouers, meselaars, timmermans en huisvroue het nie veel meer geweet as wat hulle ouers hulle vertel het of wat hulle op die Sabbatdae in die sinagoge gehoor het nie. Dit is die rede waarom Jesus hulle so eenvoudig geleer het en waarom die groot menigte, die skare, graag na hom geluister het. Hy het oor sout en kersen, mandjies en blomme, varke en perels, saad en onkruid, druiwe en vye, mossies en arende, noupoorte en breepoorte gepraat en uit hierdie eenvoudige alledaagse dinge het hy sommige van sy grootste lesse gehaal. Daar was baie sout in die Jordaanvallei. Van waar hulle gesit het, kon die mense dit miskien wit in die sonskyn sien skitter. En almal het geweet dat dit gebruik word om kos beter te laat smaak. Daarom het Jesus met ander woorde gesê, julle moet so wees. God wil hê dat julle die sout van die aarde moet wees, die lewe vir ander gelukkig moet maak, vir hulle 'n goeie voorbeeld moet stel, altyd moet staan vir wat reg is. Almal het altyd geweet, waarvan Jesus praat, toe hy oor 'n lamp of 'n kers gepraat het. Dis al lig wat hulle in hulle huise gehad het, want daardie dae was daar geen elektrisiteit of gas nie. En toe Jesus vra of hulle 'n lamp met 'n emmer bedek, nadat hulle dit opgesteek het, kan ek my voorstel dat almal geglimlag en gesê het, natuurlik nie. Jesus het gesê, julle sit dit toch seker op 'n lamphouer, sodat dit julle huis kan verlig. Toe voeg hy by, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Hulle het verstaan. Hulle moes goed wees en goed doen, nie om hulle self te verheerlik nie, maar God. Dan sou hulle goedheid soos 'n lig in die donker skyn en hulle lig sou die lig van die wêreld wees. 'N rukkie later het hy oor voeltjies gepraat. Hy het gesê, kyk na hulle. Hulle saai nie en hulle maai nie. Hulle maak nie in die skure by mekaar nie. Nogtans gee jul hemelse Vader vir hulle kos. Waarom dan bekommerd wees? Is julle nie baie beter as hulle nie? Toe wys hy na die blomme wat langs die berg onder hulle voete gegroei het. Let op die lelies van die veld, het hy gesê, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. Ek sê vir julle dat Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. Toe kom hierdie les. As God dan die gras van die veld so beklee, hoeveel te meer vir julle klein gelowig is? Hy het probeer om al die onnodige sorge en bekommernisse uit hulle lewens te neem, want mense het hulle in daardie dae net so bekommer soos nou. Hulle moes nie altyd sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? En waarom? Jesus het gesê, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Dis al wat hy hulle probeer vertel het. Kyk daar mooi lelies. Vertrou op God, hy het julle lief. Hy dink aan julle, sorg vir julle, maak vir julle planne. As hulle maar nie die koninkryk van God en sy geregtigheid wou soek, sou al hierdie dinge vir hulle bygevoeg word. Veronderstel, het hy gesê, dat jou seun jou vir 'n stuk brood vra, sal jy vir hom 'n klip gee? Nee, het die skare geantwoord. Nou ja, as hy jou 'n vis vra, sal jy vir hom 'n slang gee? Nee, het die skare weer geskree. As julle dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemele is goeie dinge aan die gee wat hom bid? Hier het hy hulle weer gehelp om die liefde van God te verstaan. Bid en vir julle sal gegee word, het hy hulle aangemoedig. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Die hemel was so naby,
Hulle kon in die deur klop. En dit sou ook. Jesus het verder gegaan deur te sê, julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Wat, hoor ek iemand vra, wil u vir ons sê dat ons die Romeine en die belastinggaarders en al die ander mense wat ons probeer beroof en kwaad doen moet lief hê? Ja, het Jesus gesê, almal, net soos die son op die goeie en op die slegte mense skyn, en die reën op die regverdige en op die onregverdige mense val, so moet julle vriend en vyand ewe lief hê. Baie van die mense wat na Jesus geluister het, het nie geweet hoe om te bid nie. Party van hulle het in hulle hele lewe nooit gebid nie. Dit was die oorsaak van hulle verdriet, hulle kommer, hulle mislukkings. Jesus het dit geweet. Daarom het hy hulle probeer leer dat hulle vriend, dat God hulle vriend was, en dat hulle met hom kan praat soos met iemand wat hulle lief het en in hulle belang stel. Hoe kon hulle goed leef en God se beter weg bewandel as hulle nooit sy hulp ingeroep het nie? Jesus het self gebid. Soms het hy heel nag gebid, met sy hemelse Vader gepraat en hulp gevra vir die groot werk wat hy op aarde moes doen. Toe hy een keer opstaan nadat hy gebid het, het sommige van sy disippels na hom gestaan en kyk. Hulle het na sy eenvoudige, mooi woorde geluister terwyl hy so met sy Vader gepraat het. En hulle het gewens, hulle kon ook so bid. Here, het hulle gesê, leer ons bid. O, Jesus was bly, hy wou graag hê dat hulle dit van hom moes vra. Nou kon hy hulle die geheim van gebed leer en hulle sou luister en onthou. Eerstens het hy hulle gewaarsku om nie net te bid, sodat ander mense moet dink dat hulle goed en vroom is nie. Lang, harde gebede in die publiek om van mense gesien te word, is nie gebede nie. Hulle kom nie by die hemel nie, God hoor hulle nie. As julle bid, het hy gesê, gaan in julle binnenkamer in en maak die deur toe. Gebed is 'n privaat saak, net tussen jou en God. Dis nou wanneer jy net speciaal met hom praat, dis nie wanneer jy vir ander mense bid nie, dan kan jy voor ander mense bid nie. En hy sê verder, as julle bid, gebruik nie ydele herhaling van woorde soos die heidene nie. Nie dink dat dit nodig is om dieselfde woorde oor en oor te herhaal nie. Praat net soos jylle met 'n vriend sou praat. Toe leer hy hulle daardie gebedjie, wat aan miljoene mense rondom die aarde bekend is, die Onse Vader. Onse Vader wat in die hemele is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Van die eerste woorde tot die laaste toe is dit die volmaakte gebed. Dit rig ons gedagtes na die hemel. Dit herinner ons aan God, sy heiligheid, sy koninkryk, sy krag, sy heerlikheid. En al wat dit vir ons self vra, is ons daaglikse brood, vergewingsgesindheid en die krag om boosheid te oorwin. Daar is nie een selfsugtige versoek nie, want selfs die wat van ons eie behoeftes melding maak, is tot die heerlikheid van God en help om sy planne en sy koninkryk van liefde te bevorder. Ons moet hierdie gebed leer en dikwels bid, maar dit is nie al gebed wat ons moet bid nie. God is ons vriend en hy wil hê dat ons hom alles moet vertel wat op ons harte is, hoe lief ons hom het, hoe graag ons hom wil behaag, hoeveel ons sy hulp nodig het om te kan doen wat reg is en goed is, en hoe graag ons hom al die dae van ons lewens wil dien. In daardie dae nie lang gelede, toe Jesus in Galilea geleer het, was daar nie banke soos ons nou in elke stad kry nie. As 'n mens 'n waardevolle ding veilig wou bære, het hy dit in die grond begrawe of in die kelder onder sy huis weggesteek. Maar sulke plekke was op die beste nie veilig nie. As hy klam was, het die kosbare voorwerp geroes of aangeslaan. As dit droog was en die skat was 'n mooi kleed of 'n dierprent of 'n waardevolle meubelstuk, dan het motte of wurms of ruismuur hulle gevreet
dan was daar altijd ook natuurlijk die gevaar dat diewe kon inbreek en het steel, of dat de invallende leer dit kon byt. Daar was eenvoudig nergens veiligheid nie. En Jesus het die mense gewys op hoe dwaas dit is om geld op te spaar om dinge te koop wat hulle toch nie baie lang kon hou nie, of wat so makkelijk gesteel kon word. Moet nie vir julle skatte by mekaar maak op aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, het hy gesê, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel. Sulke skatte sou altyd veilig wees. Geen motte of roes of diewe kan daarby kom nie. Die mense het hom seker vraend aangekyk, wat het hy bedoel? Hoe kan een mens skatte in die hemel sit? Miskien het iemand hom gevra, bedoel u dat ek my geld in die hemel kan sit en dat dit daar veilig sal wees teen rowers? Ja, hulle het seker maar hoe. Maar deur dit aan iemand te gee wat behoeftig is, sê die Here Jesus. Toe het allemaal seker geglimlag, dit klink dom, maar het is nie, dit is die waarheid. Want as ons skatte in een geest van liefde gebruik om ander mense te help, gee ons dit regtig aan God. En God wat nooit een goeie daad vergeet nie, sal dit aan ons teruggee, en dit was gee hy baie meer as wat ons ooit kan verlang. Jesus het gesê, gee en aan julle sal gegee word. Een goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in jou skoot gee, want met diezelfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Jesus bedoel dat dit wat ons gee, hy sal weer vir ons teruggee. Liefde sit skatte in die hemel en liefde betaal dit weer uit. Dit kost natuurlijk geloof om geld of wat ook al in die soort bank te sit. Maar het neemt toch geloof om geld in enige bank te sit nie waar nie, natuurlijk selfs in een spaarvarkie. Om hierdie soort nieuwe soort bankery te laat werk, moet mens in God, in die hemel en in liefde glo. Want dit is die enigste soort geld wat in die hemel is, wat die hemel ken. Jesus het gesê, waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. As julle skatte in die kelder of op 'n ander plek op aarde is, sal julle gedurig daaroor bekommer. Maar as julle dit met liefde tot heerlikheid van God gebruik, sit julle dit in die hemel. En julle harte sal dit volg en daar die vrede en geluk vind wat net die hemel alleen kan gee. Aan die einde van sy lang preek oor die liefde van God, het Jesus 'n treffende prent geskilder van iets wat so eenvoudig en duidelik was, dat allemaal dit dadelijk kon verstaan. Dit was die prent van twee huise, een wat op een rotsgebou is en die ander op een sand. Die huise het eners gelijk, albei was gerieflik om in te woon, maar een storm het opgekom en die rivier het afgekom, een huis het gestaan, die ander het geval en is weggespoel. Jesus het gesê dat allemaal wat na hom luister, op die een of ander soort fundament bou. Die wat besluit het om sy leer te volg en toe te laat dat die liefde van God hulle harte vul en in hulle lewens regeer, was soos die man wat gegrawe en diep ingegaan en die fundament op die rots gelê het. Maar die wat aan die ander kant geweier het om sy leer te gehoorsaam en besluit het om dieselfde ou soort leere met als lewe, met al sy gemeenheid en kleinheid te lei, was soos die man wat 'n huis sonder fundament op die grond te bou, op die sand. In die dae wat voorgelê het, sou wrede storms oor al twee die huise losbars. Groot beproewinge sou hulle oorstroom en in daardie toetstyd sou die soort fundament aan die lig kom waarop hulle gebou het. Niks kan die mens ooit seermaak wat sy lewe op liefde bou nie, want liefde, al kan het nie gesien of gevoel word nie, is soos 'n rots. Dit staan. Dit is ewig, soos God self. Die persoon wat baie lief het en nie net vir homself lewe nie, maar vir ander, raak so in Godse planne vir die toekoms gewikkeld, dat hy net altyd met God saamgaan. Maar die oppervlakkige, kleinlike persoon wat net in homself dink, kan nie die beproeving verduur nie. Hy stort in duie, hy het geen toekoms nie, want hy het geen liefde nie. Waarop is jy van plan om jou huis te bou? Op sand of op rots? As jy altyd wil staan, grawe diep. Die rots is daar. Maats, die liefde en die genade van die Here Jesus maak dit vir jou moontlik om gehoorsaam te wees aan hom. Mag jy kies om elke dag gehoorsaam te wees,
Mag jy kies om elke dag binnen sy wil te leef. Mag jy elke dag sy voorspoed en sy genade en sy seëninge ervaar. As jy sien hoe jou huisie vast staan op die rots, want Jesus is jou rots. Mag jy geseënde dag wees, mag jy gaan lief wees vir allemaal rondom jou. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie, dankie vir die wonderlike woorde in die Bybel en dat u dit alles met ons gedeel het. Maak ons asseblief elke dag gehoorsaam aan u stem. In Jesus naam. Amen.